Het saam met my. Here, ons dank je andermaal vir die voorreg dat ons gebrokenheid, ons broosheid, ja ons onvermoe om te leef soos u van ons vra, dag vir dag. Dank je vir die genade dat ons dit voor u mag bely en dat ons opnuut en andermaal kan beroep op die heerlijke belofte in die woord, waar u sê, ek sal nie vir altyd toornig bly nie. Dankie dat u ons skuld hoor, ons belydenis, ja dat u bereid is om het te aanvaar. Ons gryp weer vas, Here, aan die woorde waarin u sê, my genade, is vir julle genoeg. Dankie Here dat ons dit weer kon hoor en dat ons ook ons wat genade ontvang het ook net weer ons hart voor u kan uitstort. Vanoggend inderdaad ook Heer met groot dankbaarheid vir al ons ouer wordenis in die gemeente en in ons gemeenskap. Dankie vir hulle getuienisse, dankie vir hulle voorbeeld, dankie vir hulle voorbidding, wat hulle so in die naam van Jesus vir die kerk en die gemeente bid, vir al ons lidmate, vir ons kinders, gesinne, families, vir ons leiers, dankie vir ons ouer wordendes se intree vir ons allemaal. Dankie vir hulle nalatenskap, Here, wat ons kan koester. Ook hulle wat ons vooruit gegaan het, ons eer u vir hulle nalatenskap. Ons wil in die besonder bid, Here, vir hulle wat in hulle ouderdom so swak geword het, dat hulle nie meer vrylik kan beweeg of selfs kan deelneem aan gesprekke nie. Ons wil hulle voor u bring. En vanmorgen pleit Here dat as hier een van ons is wat dalk ergens 'n ma of 'n pa of 'n ouma of 'n oupa of 'n vriendin dalk iemand net ken wat oud geword het, stuur ons in hierdie week om u liefde met hulle opnuut weer te gaan deel op 'n manier wat u in ons harte sal vaslê. Ons dankie vir hulle wat ons ouer mense en swak mense versorg in ons oorde waar versorging gebied word. Dankie en besonder, Here, vir hulle wat in die tyd van inperking, ja, toe ons ou mense nie vrylik kon uitgaan, kom en gaan en kon beweeg en liefde kon uitdeel soos hulle wou nie, dat daar mense was wat vir hulle beskerm het, wat vir hulle veilig gehou het, versorg het, aangemoedig het. Dankie, Here, vir engele, wat omsien na ons ou mense. En Here, waar ons weet dat dit ons ouer wordende se versigtiging is, dat daar op 'n besondere manier ook deernis met hulle betoon sal word vanuit ons gemeente, dat U vir ons ook sal lei elke dag in hoe ons dit na die beste van ons vermoë kan doen, sodat hulle sal ervaar en aanvoel my gemeente sorg vir my. Ons kom lê vanoggend, Here, ons ganse gemeente en gemeenskap voor U. Voed ons in hierdie erediens, sodat ons ook sal uitgaan met die woord wat ons ontvang het. Hierdie woord, Here, wat U vanmôre aan my toevertrou het.
en neem my dan weg, dat U woord, Here, gehoor sal word. U woord alleen. Amen. Geliefdes, as die Here vanmorgen met ons uit die Bybel sy woord wil kom praat, dan gaan ek het vanmorgen neem uit die verhaal in die Ou Testament. Nou, ek wil sommer vir julle sê, ek is natuurlijk nog alle jaren baie lief om vanuit die Ou Testament ook die woord te bedien. En vanoggend neem ek dit aan die hand en belydenis en getuienis van Elia, met wie ek so graag wil assosieer. Natuurlijk met die vraag, soos ek het aan die begin gesê, wat laat ons na, ja ons wat ook gaan ouder word, wat laat ons na vir hulle wat na ons kom? So baie van ons ouder worden is vir ons nagelaat het. Wat gaan ek en jy nalaat? Wat gaan hulle van ons onthou? En ek wil het vanmorgen inlei met hierdie denkbeeldige moment. Veronderstel dat jy beplan by die huis om vandag een begrafenis by te woon in die gemeente. En jy sou weer aankom en sien maar hier staan nog al 'n klompie motors by die kerk. En jy herken bety van die motors. En toe jy nader kom, toe sien jy maar die mense wat hier is, is mense wat jy ken. Toe jy instap, sien jy maar dit is jou familie en vriende wat hier sit. Dis van jou collega's, eertydse collega's dalk. En toe jy jou plekkie daar gaan neem en die familie instap, toe sien jy maar dit is jou eie familie. En toe die dominee begin met die woordbediening, toe hy begin praat en uit die begrafnisbrief lees, toe kom jy achter, maar dis oor jou wat hy praat. Laat die mens dink nie. Wat gaan hy sê? Wat staan in die heldeblyke geskrywe? En toe breek die moment aan waar hy sê, hier is vanoggend twee seuns wat graag iets oor hulle pa wil sê. En toe spits jy jou ore, want jy weet wat jou kinders gaan sê, is dit wat jy regtig nagelaat het. Laat die mens dink nie. Wat gaan hulle sê? Wat gaan hulle sê? Vriende, vanoggend in die woord, dis 'n verhalende boodskap wat ek met julle wil deel, word vir ons vertel wat Elisa oor Elia kon onthou. Wat Elisa oor Elia kon onthou. Die een wat na Elia God se opdrag, God se roeping, die bediening moes voortneem in die wêreld waarin hulle geleef het. Dis waar by ons uitkom. Nou vriende, natuurlik Elia, as 'n mens jou lewe wil gaan weeg en meet aan die hand van hierdie Bybelfiguur, dan sou ons makkelijk wou sê, wel, jo, ek sou ons nooit daar kan bykom nie. Nee, Elia was maar 'n persoon soos ek en julle. En as ek net vinnig die verhaal kan optel, wat ons allemaal sal onthou, dan is dit mos die man, Elia, wat by geleentheid 'n opdrag, 'n fisiese sending van die Here kry, om te sê, gaan, en gaan sê vir die koning, vir Agab, daar gaan droogte kom in die land, op grond van dit wat die mense doen. En dan gaan Elia.
En toe hy vir Agab hierdie boodskap bring, hy sê daar gaan vir 3 jaar en langer geen druppel reën op hierdie aarde val nie, op grond van dit wat hier aan die gang is. Toe moet Elia vlug vir sy lewe, en hy vlug daar na Sarfat toe, daar by 'n weduwee, wat amper nie vir haarself kan sorg nie. Die Here sê, gaan na haar toe, en hy gaan. En dan gebeur die aangrypende mos, dat die olie in haar kan en die meel in haar kruik nie ophou, of opdroog, of wegraak, en dit net minder word nie. Die wonderwerk, sy sorg vir hom, en dan ook die ander wonderwerk, dat hy ons nou haar seun gesond maak, letterlik uit die lewe terugbring, of uit die dood terugbring. En toe na, letterlik hierdie 3 jaar, wat het nie gereend, en dan kom die Here en hy sê vir Elia, gaan nou terug na die koning toe, en gaan sê vir hom, het sal reën, dit gaan weer reën. Maar dit gaan natuurlijk gepaard met daar die aangrypende gebeure, toe Elia nou vir die koning kom sê, saam met sy vrees aanjaande vrou Isabel, ek daag hierdie hele regeerstelsel van julle uit. Kom, laat al die profete van Baal en Asaria saam met my daar op Karmel kom, en dan gaan ons 'n bietjie kyk, wie is God? En julle ken die gebeure, daar die aangrypende, hoe die Here vuur gestuur het, en uiteindelik na die gebeure, toe God homself kom, bekend maak het, as die Here en die God, die alleen ware, dat al die profete van Baal en Asaria toe om die lewe gebring is, aan die hand van Elia. En toe Isabel nou hierdie boodskap kry, dat dit gebeur het, al hulle profete om die lewe gebring is, toe moet die arme Elia alweer vlug. En hy gaan skuil daar in die grot, by Horeb. En daar sit hy en hy wonder, het die Here hom nou vergeet? Kraaie sorg vir hom. Drink water uit 'n spruit. Het die Here my vergeet? Ek het so baie vir hom probeer doen, het die Here my nou regtig vergeet? En dan daardie gebeure waar Elia die geweldige wind ervaar, en hy doch, wel, die Here het in die verlede dramatisch met my gepraat, dalk is hy in die wind, maar hy het nie sy stem gehoor nie. Dan die aardbewing, dan dink Elia, maar is dit nou die oomblik, en besef hy, dit is ook nie nou nie. Dan die vuur, hy dan op Karmel in vuur met my gepraat, en hy is ook nie in die vuur nie, maar dan in 'n fluistering, in 'n sagte stem, kom sê die Here vir hom, Elia, ek het jou nie vergeet, ek het 'n geweldige opdrag vir jou, groot taak, jy moet gaan, en nou na jou bediening, moet jy vir Elisa gaan salf as jou opvolger, die een wat jou roeping moet verder neem, die een wat met dieselfde gesag as jy nou moet gaan sê, so sê die Here, Here, jy moet vir Elisa, ja, letterlik jou mantel om hom gaan hang, tekenend van die gesag wat ek aan jou toevertrou het. En dan kom hy daar uit die grot, en ons stel dit op in 1 Konings 19 vers 19. Lees gou saam met my. Nadat hy daar vandaan af weggegaan het, kry hy vir Elisa seun van Safat besig om te ploeg met 12 stamme van 2, terwyl hy self by die agterste span geloop het. Toe Elia by hom verbyloop, gooi Elia sy mantel op hom. Sy mantel. En dan, vir die volgende 10 jaar, dan beweeg Elia en Elisa, letterlik soos pa en seun, soos 'n bejaarde mentor, met die jong opkomende leier. Pa en seun verhouding, en hulle bediening is daarop gerig om die Here se koninkryk te gaan uitbrei. Vir 10 jaar. Maar dan breek die moment aan, dat Elisa volledig moet oorneem, dit wat Elia gedoen het tot nou. En word vir ons die laaste 24 uur van sy lewe beskrywe. Aangrypend. Aangrypend. Kom ons luister 'n bietjie fyn vanoggend. Ons stel dit op in 2 Konings
hoofdstuk 2. Op hierdie oomblik is Elia en Elisa in Gilgal. En dan staan hier, die tijd het gekom dat die Heere vir Elia in een stormwind in die hemel zou opneem. Elia en Elisa het uit Gilgal vertrek. En dan in vers 2, hulle vertrek uit Gilgal na Bethel, en Elia het vir Elisa gesê, bly hier, want die Heere stuur my na Bethel toe. Elisa, of noodwendig, Bethel toen het vir hom gesê, bly hier, want die Heere stuur my. Elisa se antwoord was, so seker as die Heere leef en u leef, ek sal u nie alleen laat nie. Hulle is toe na Bethel toe. En daarna versit hulle na Jericho toe. Vers 4, Elia sê toe vir Elisa, bly hier, want die Heere stuur my na Jericho toe. Maar Elisa het geantwoord, so seker as wat die Heere leef en u leef, ek sal u nie alleen laat gaan nie. En dan, van Jericho af naar Jordaan, Elia sê toe vir hom, bly hier, want die Heere stuur my naar die Jordaan toe. Maar Elisa het geantwoord, so seker as die Heere leef en u leef, ek sal u nie alleen laat gaan nie. En hulle twee is toe saam verder. Gilgal, Bethel, Jericho, Jordaan toe. Hoekom? Onthou die vraag wat ons van mekaar vroeger gesê het, wat gaan hulle wat na my kom van my onthou? Hier is die Heere regtig op een wonderbaarlike manier bezig om vir Elisa te laat onthou wat Elia vir hom geleer het. Kom ek verduidelik gou gou. Ek noem dit soms so, Elia se, onthou jy nog, reis, saam met Elisa. In Gilgal, hoekom was hulle daar? Vind ek Gilgal was een plek waarin daar destijds al een profete skool was. Samuel het het opgerig. En Elia sou later in sy bediening, sou hy ook die jong profete daar geleer het. Dis amper in ons dag iets soos een kweekskool waar jy jong theologische studente toerus en oplei vir die roeping wat hulle ontvang het. Gilgal. Vriende, as een mens nou die geskiedenis begin lees, dan kom jy achter, dis ook die plek waartoe die Israëlite op pad was na die beloofde land waar hulle vir 4 jaar vertoef het. En gaan lees die geskiedenis, interessant, dis hier waar die Heere een besondere daad verrig. Al die mans is in Gilgal besny. Tekenend van die herinwijding, herinlijving in die verbond wat God met sy kinders, die Israëlieten, in stand gehou het. Dis ook hier in Gilgal waar Josia nie net die soldaten begin toerus het en oplei het nie, maar waar die gewone mense in strategie en beplanning voorbereid is om in die beloofde land te gaan leven. Gilgal is inderdaad dan die plek wat bekend staan as een nieuwe begin. Vir hierdie groep mense wat die Heere vir hom afgesonder het. Daarom is Elia met Elisa hier om vir hom te sê, God loop met ons pad, met sy kinders. Jy is nie maar toevallig hier nie, jy is nie dier die noodlot hierin gelei nie. Hier kom, sê die Heere, hy begin altyd met mense eerste pad loop. Dis hoekom ons hier is. Onthou Elisa, God begin eerste met mense pad loop. Hy neem initiatief. Onthou wat ek jou vandag leer. En dan versit hulle daar vandaan Bethel toe. Bethel beteken letterlik huis van God. Huis van God. Wat is die huis van God? Dis die plek waar aanbid word. En dan herinner hy, Abraham het in Bethel een altaar opgerig.
Hij richt die altaar op en dan klee hy sy hele leven rondom daar die altaar. Als die Heere met onze pad begin loop, dan rug jy vir hom een altaar op, tekenend van jouw afhankelijkheid en jouw gehoorzaamheid aan hom. Dis hoekom ons hier is, Elisa. Om vir jou te herinner, dat jy altijd een altaar moet oprug in jouw leven waar jy nou is. En dan rug jy jou leven rondom dit in. Om jou afhankelijkheid en gehoorzaamheid aan hom te bely. Dan gaan hulle Jericho toe. Julle ken die verhaal van Jericho se mure. Dis waar Elia vir Elisa wou leer, hier het ons geweldige konflik moes hanteer. Hier moes ons letterlik so op die Here vertrou in die moeilikste van ons oomblikke, maar hy het voorsien, hy het gesorg. Daarom sê hy vir hom, Elisa, Jericho, herinner ons daaraan, dat as die Here met ons een pad begin loop, en ek in afhankelijkheid voor hom leef, daar gaan konflik in jou leven kom. Jy gaan uitdagings moet hanteer, maar onthou die Here is aan jou kant. Onthou Elisa. Dis as hulle in Jericho vertoef. En dan versit hulle na die Jordaan rivier toe. Dan letterlik om oor die Jordaan te gaan, vind en nou ken julle die Engelse idioom wat sê to cross Jordan. Dis symboliese taal om te sê dat ek hemel toe gaan. To cross Jordan. Hier kom leer letterlik in die deurgaan van die Jordaan Elia vir Elisa om te sê, jy moet eers aan jouself sterf voordat jy gereed is om die Here met toewyding te dien. Jy moet sterf aan jouself. Roeping is nie asof jy iets daaruit vir jouself kan kry nie. Nee, dis nie hoe jy belangrik is in jou posisie nie. Jou roeping bestaan uit selflose diens, maar daarvoor moet jy sterf aan jouself, Elisa. To cross Jordan. En dit was Elia se, onthou jy nog, reis saam met Elisa. God begin met ons altyd 'n pad loop. Op hierdie pad bely jy jou afhanklikheid met hom, dag vir dag, jy rig jou altaar op. Daar aanbid jy. In konflik, ja, jy sal dit teekom, maar die Here is aan jou kant. En om hierdie roeping van jou uit te voer, moet jy aan jouself sterf. Daar is jy ander manier nie. En vriende, die ongelooflike prentjie wat hom dan afspeel, ja, terloops, dit gebeur so, dat telkens as hulle daar in Gilgal en later in Bethel en toe in Jericho kom, dat Elia telkens vir die Elisa sê, jy kan maar bly as jy wil. Jy kan maar achterbly hier. So asof hy moet sê, jy het 'n keuse of jy hierdie pad eintyd wil loop, en dan sê Elisa telkens, ek gaan saam, ek gaan die volle pad loop, want hierdie roeping wat God aan my toe vertrou, hierdie mantel oor my skouers, ek weet, is 'n groot taak. Ek gaan saam. En dan die ongelooflike prentjie as hulle die Jordaan oorsteek, hier by vers 7 tot 9, lees gou saam met my. 'N 50-tal van die profete is agterna, en net op die afstand, op 'n afstand gaan staan, reg oor die plek waar Elia deur die Jordaan gestaan het, of langs die Jordaan gestaan het. Elia het sy mantel gevat. Och, ek sien dit in my geestesoog. Dit opgerol, en die water daarmee geslaan. Die water het daar links en daar rechts verdeel, sodat hulle twee op droë grond daar deur is. Net toe hulle deur is, sê Elia vir Elisa, wat wil jy, moet ek vir jou doen, voordat ek van jou af weggevat word? Jo, ek sien dit. Hier stap hulle deur, op droë grond. En in daardie oomblik, die laaste oomblikke van die 24 uur, op die onthou jy nog reis, wat wil jy, moet ek vir jou doen, Elisa? En dan antwoord hy, mag daar toch 'n dubbele deel van die gees op my kom.
Een dubbele deel van die geest op mij komt. Ja, als ons die prentjie voor ons voorstellen en voor ons oor oproep, hier waar hulle deur die Jordaan gaan, Elia op die punt om hemel toe te gaan, die dramatische gebeuren. En Elia vir Elisa kyk, hy sê ek is op die punt om hemel toe te gaan, wat kan ek vir jou nou doen? Wat kan ek vir jou nog doen? Kan ik het weer saam met julle lees? Elisa het geantwoord, mag daar toch een dubbele deel van die geest op mij komen. Toe sê Elia, dit is een moeilijke ding wat jy vra. Ja, ek vermoed, Elia was dalk een beetje geskok. Geskok op die vraag wat Elisa vir hom vra. Vrienden, om dit te verstaan, denk ik, moet ons praktisch daarover denken. Dit wat Elisa vra, veronderstel, en ek het toevallig raak gelees, dat Billy Graham was die grootste evangelist van alle tye. Hulle sê hy die meeste mense ooit by die evangelie bedien. Gelyk in sy bediening. Hy het die meeste mense na die Here toe gelei. Hy het die meeste reise wêreldwyd onderneem om die evangelie te bedien. En nou veronderstel, daar sou 'n jong man na Billy Graham toe kom en hy sê vir hom, meneer Graham, jy is die groot evangelist. Kan ek jou guns vra? Ek wil graag dubbel soveel doen as wat jy gedoen het. Ek wil dubbel soveel mense bedien soos jy bedien het. Ek wil dubbel soveel tyd daaraan spandeer. Ek wil dubbel soveel reise onderneem as jy. Ek wil dubbel soveel mense as jy bereik en tot bekering lei. Dit sou 'n groot vraag wees, nie? Elia sê, dit is een groot vraag. Hoekom vra Elisa dit? Ek is oortuig omdat hy geweet het dat die God van Elia is een groot God. Dis hoekom hy dit vra. En hy het geweet, hy kan, natuurlijk het Elia geantwoord, dis nie vir my nie, want dit wat jy vra is nie myne nie, maar God kan dit gee. En dan sien ek, vriende, hier in vers 11 en 12, na hierdie gesprek, dan stap hulle gesels verder. Letterlijk hier, terwijl hulle gesels verder gegaan het, ek sien die twee, die bejaarde en die jonge. En toe was daar skielik 'n wa van vuur met perde van vuur, wat hulle twee van mekaar geskei het, en Elia is in 'n stormwind op die hemel in. Toe Elisa dit sien het uitgeroep, my vader, U was vir Israel die strydwa met sy ruiters. Vriende, wat hier gebeur, moes 'n dramatiese gebeure gewees het. As ons dink dat die gebeure op Karmel dramaties was, hierdie moes 'n dramatiese gebeure wees, want op grond van dit wat daar gebeur, skeur Elisa sy klere. Hoekom? As 'n teken van rou. Want sy ou bejaarde mentor is nou weg. Is weg. Ek vind dit ook dit neerskryf, toe sê ek. Ek onthou die Elias in my lewe. Oor die 27 jaar was hier baie. Manne, vroue wat my arms omhoog gehou het, my mentors. Vandag het ek dikwels die geleentheid om saam met hulle kinders en kleinkinders nie net by hulle siekbed te staan nie, maar ook dikwels hulle begrafnis te hou. En elke keer huil ek. Ek dink baie keer ek is simpel. Maar ek huil omdat my mentor weg is. Wie was die mentors in jou lewe? Ek weet daar was baie. Dank die Here vir Elias in ons lewe, wat met ons onthou jy nog reis geloop het. God begin met ons. Wat vir ons herinner het om te sê, bou jou altaar, leef in afhanklikheid van die Here. As daar konflik kom, onthou my kind, hy is aan jou kant. Jy is gedoop in sy naam.
wat vir jou geleer het om die Here te dien, vra om te sterf van jouself. Dankie toch vir die Elias in ons lewe, ons mentors. Maar vriende, kom, en hiermee maak ek klaar, kom en sê gou vir mekaar, as ons die onthou jy nogs kan opdiep, en met passie en verlang kan getuig oor hulle wat met ons se pad geloop het. Wat was sy fisiese nalatenskap? Afgesien van die onthou jy nogs, wat was sy fisiese nalatenskap? Lees gou saam met my by vers 13 tot 15. Hy het die mantel wat van Elia af afgeval het opgetel, en weer op die wal van die Jordaan gaan staan. Hy het met hierdie mantel wat van Elia af afgeval het op die water geslaan en gesê, waar is die Here, die God van Elia? Waar is hy? Toe Elisa die water slaan, het dit na links en rechts verdeel, sodat hy kon deurgaan. Toe die profete van Jericho, wat een enkie verder daarvandaan gestaan het, omsien het hulle gesê, die gees van die Here, of trouwens die gees van Elia, rus nou op Elisa. Toe Elisa daar uitkom, en in die warwel van gebeure, waarskynlik met 'n hart vol seer oor sy mentor wat weg is, het hy rondgekyk en gesê, wat lê hier? Wat is dit? Dan sien hy, dis Elia se mantel. Daar dieselfde mantel, wat hy 10 jaar terug om my skouers kom hang het, toe ek daar agter die osse aan die ploe was. Dis dieselfde mantel. En nou het Elisa 'n keuse, hierdie ou stuk lap, waarskynlik al verweer oor al die jare, gebleik, opgedra, het hy 'n keuse om te sê, wil ek dit hê of wil ek dit hê nie? Hy kon ook waarskynlik sê, nee, ek is die nuwe profeet, en ek wil nou my eie nuwe mantel hê. Ek wil soos ek wees. Nou besef hy, hierdie mantel is deel van die fisiese erfenis, want dit is nou die gesag wat aan my toevertrou is. Die gesag waarmee ek moet gaan oorvertel en gaan getuig en gaan bedien. Vriende, ek kan lekker filosofeer oor dit deur te sê, dis die gesag wat ons mentors aan ons oorgelaat het. Dis die mantel wat hy vir ons aangegee het, ons mentors, hy of sy, ouers, grootouers dalk wat gesê het, neem dit nou verder, ek het julle geleer, dat God met ons begin saamloop. Ek het julle geleer om julle altare te bou, ek het julle geleer hoe om konflikte hanteer, en ek het julle geleer hoe om julle roeping ernstig te neem. Maar nou, nou is die gesag op julle, want God het ons 'n spesiale plan met sy kinders, ook met my en jou. En ons sien hier, Elisa het die mantel opgetel, hy is terug deur die rivier, en as die mense vra, waar is die God van Elia? Dan antwoord die profete, Elisa, Elia se God is nou by jou. In jou, jy is nou die draer van die gesag. Daarom, as ons vra wat was die letterlike, werklike nalatenskap van Elia vir Elisa? Vriende, dis Elia se mantel om sy skouers, maar ook Elia se God in sy hart. Ek sluit af. Interessant. Interessant om nie te noem, vriende, onthou julle die versoek van Elisa aan Elia, ek wil 'n dubbele deel van die gees hê, dan kan een mens maar net 'n bietjie gaan nalees. Elisa het uiteindelik toe vir die Here 2 keer langer gedien as wat Elia dit gedoen het. Letterlik in jare, 2 keer langer. Elia het 8 wonderwerke gedoen, natuurlik in die naam van die Here. Elisa het 16 wonderwerke gedoen. So die groot God, wie se mantel om Elisa se skouers kom hang het, en wat nou in sy hart was, het uiteindelik sy gebed gehoor, sy versigting.
Dankie vir die Elias in ons leven. En nou is die vraag, wat gaan jy nalaat as 'n Elia vir hulle wat na jou kom? Vir die Elisas in jou leven. Wat is jy besig om vir die wat na jou kom na te laat? Ja, miskien mag jy vandag sê, weet jy, ek dink terug oor my nalatenskap en dan besef ek, dis te laat. Elia het maar 10 jaar gehad om vir Elisa iets na te laat. 10 jaar. Vriende, dis nie wat jy gee vir hulle wat na jou kom nie. Dis wat jy in hulle belê wat jou nalatenskap sal wees. En nou wonder ek maar net, wat sal my 2 seuns oor my sê? Want ek besef, dit sal my nalatenskap wees. Amen. Dankie Here dat ons weer die ou verhaal in die Bybel kon opdiep. En dat die Gees toch op 'n wonderlike manier ook met my gepraat het, en ek wil glo met elkeen van ons. Dankie vir ons ouers en grootouers. Dankie vir ons ouer wordendes. Dankie vir die Elias, wat u vir ons kom gee het, ook in hulle lewe en getuienisse, hulle lering, hulle voorbeeld. Ons eer u vir hulle. Maar Here, mag ons huis toe gaan vandag en weer niet gaan nadink oor wat ons gaan nalaat vir hulle wat na ons kom. Mag wat ons belê het, Here, ons kinders se getuienisse oor ons lewe wees. Nie wat ons vir hulle gegee het nie, maar wat ons belê het in hulle. Dit bid ons alles in die wonderlike naam van Jesus. Ons Here. Amen. Geliefdes, gaan huis toe en gaan met die vrede van die Here en gaan bedien en gaan versorg. Want dit sal deel van jou nalatenskap wees. En onthou, as jy ergens een van ons ouer mense teekom, gaan deel die vrede van die Here wat ek nou met julle deel. Ja, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die vrede van die Heilige Gees sal by julle bly. Amen.